Ons lees saam uit Lukas 12 en Jesus sê vir hulle, pas op en wees op julle hoede vir die hebsug. Want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. En toe vertel hy hulle hierdie gelykenis. 'n Ryk man se grond het goed gedra en hy het by homself geredeneer en gesê, wat sal ek doen? Want ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie. Toe sê hy, dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou en ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel. En ek sal vir my siel sê, siel, jy het nou baie goed wat weggesit is vir baie jare. Neem, rus, eet, drink en wees vrolik. Maar God het aan hom gesê, jou dwaas. In hierdie nag sal hulle jou siel van jou afeis en wat jy gereed gemaak het, wie sin sal dit wees? So gaan dit met hom wat vir homself skatte vergader en nie ryk is in God nie. Wanneer Jesus hierdie storie vertel, let op. Hierdie man praat met homself en hy sê die woorde, ek sal vir my siel sê. Hierdie is 'n baie belangrike en betekenisvolle oomblik in die hele gelykenis. Want vorming gebeur nie eers in ons gedrag nie. Dit gebeur in ons binnegesprekke. Ons almal leef met 'n stem wat die hele dag met ons praat. Soms hoor ons, soms nie. Wanneer jy wakker word en na jou kalender kyk, wanneer jy jou banktoep oopmaak, wanneer jy die nuus lees, wanneer jy dink aan jou kinders, wanneer jy dink aan jou toekoms, is daar altyd binne jou 'n gesprek aan die gang. Vir baie van ons klink daardie gesprek so. Wat as dinge nie uitwerk nie? Wat as daar nie genoeg is nie? Wat as ek nie voorbereid is nie en wat as iets verkeerd loop? Die probleem is nie dat hierdie vrae bestaan nie. Die probleem is dat ons dit so lank hoor dat dit eintlik soos die waarheid begin klink vir ons. Hierdie man in Lukas 12 waarvan Jesus praat, dink hy praat oor skure, maar hy praat oor sy siel. Hy probeer sy angs stil maak as hy sê, ek gaan rus vind, nou kan ek uiteindelik rus. Hy probeer vir homself sê, nou is ek veilig. Maar sy skure kan nie doen wat hy van hulle vra nie. Geen besitting kan ooit vir 'n mens se siel gee wat net God kan gee nie. Dis waarom Jesus so dikwels mense terugbring na die Vader. Nie omdat God meer inligting het of gee of vir ons gaan 'n plan A, B, C, D, E, F, G uitdeel nie. Nee. Omdat hy weet dat vertroue gevorm word deur nabyheid. Deur 'n verhouding met hom skyn hy, werp hy lig op wat is nou die beste in die besluite? Werp dit lig op hoe hy nou vir my sorg, al gesorg het en aanhou sorg. Ons word soos die stem waarna ons die meeste luister. Daarom is die vandag se vraag, en as ons kyk na hierdie storie van Jesus, nie hoeveel het jy nie. Dis wie kry die laaste woord in jou binnegesprek? Is dit die stem van angs? Of is dit die stem van die Vader wat lief is vir jou en vir jou wil sorg? Dalk is een van die belangrikste geestelike praktyke nie om harder te probeer glo nie, maar om stadig te luister na wat reeds in jou hart aan die gang is. Jy kan nie aan God iets oorgee, ek kan nie iets aan God oorgee wat ek nog nie raak gesien het nie. So sit vir 5 minute. Skryf die 3 grootste bekommernisse neer wat tans in jou die meeste ruimte in jou binnewêreld en gedagtes inneem. En vra dan, wat beloof hierdie bekommernis vir my? Veiligheid, beheer, sekerheid? En sluit af dan deur Psalm 23 te gaan lees. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Here, U is my herder, niks sal my ontbreek nie. Want U het my lief, U sorg vir my, en ek vind my rus en sekuriteit in U. Amen.